Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Wat 'n voorreg is dit om op hierdie donderdag vir jou die woord te bring wat kom uit Spreuke 23 vers 7. Want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Eet en drink sê hy vir jou, maar sy hart is nie met jou nie. En as ek vanoggend 'n tema sou kon gee, sou dit gewees het: staan op en kyk die waarheid in die oë. Ek onthou baie goed waar daar 'n konferensie was, waar die Heilige Gees my gelei het, die Sondag met die hoofboodskap, om 'n spieël vir die mense te stuur, rondom aan te stuur. Jy weet, soos wat ons mos daardie kollektebordjie iets doen. En daardie dag het dit nie gegaan oor 'n kollekte nie, maar dit het gegaan dat jy sal bereken wat in jou siel aangaan. En dit was 'n skok nogal gewees, om te kan sien hoe min mense regtig in die spieël kan kyk, en kan glo dat God hulle wonderbaarlik geskaap het. So baie dinge gebeur met ons, wat ons skend. Maar dit is nie van buite af waar ons geskend word nie. Dit is van binne in ons siel. Nie die woord sê, soos hy in sy siel bereken, so is hy. En daarom moedig ons mense aan om regtig innerlike genesing te ontvang, sodat hulle siel gesond kan word, en hulle dan kan besef hoekom hulle die uitkyk oor hulle lewe het en oor ander wat hulle werklik het. So as ons gedagtes, want jou sielste mens is jou emosies, jou krag, jou verstand, as ons gedagtes ons beïnvloed op wat van ons gaan word, dan moet ons bietjie begin dink oor wat ons dink. Ek skryf hier in die boek Sweef wat ek jare terug geskryf het, uit 'n binnekamer verhouding wat ek met die Here het, en so aantekeninge soms soos wat die Heilige Gees my gegee het, soos wat ek in my binnekamer aantekeninge gemaak het om dinge in my lewe te verander, die Here my geleer het om te lewe. Skryf ek hierso, bedink bietjie waaroor jy dink. Jy kan hoe goed in, maar iewers gaan dit in jou hart aangaan, jou inhaal. Wat is regtig in jou siel? Wat is regtig in jou gedagtes, in jou emosies aan die gang, in jou verstand, gebede? En of jy nou daarvan gaan hou of nie, dit is wat in jou hart aangaan. En wat in jou hart aangaan, is eintlik jy. Wat in jou hart aangaan, is in elke sel van jou liggaam. En jou liggaam sal nader aan daar reageer op, met siekte, of negativiteit, of bitterheid. Soos jy maar kan sien, sal jy sien dat 80% van alle siektes iewers verbind is met wat in die emosionele aangaan. En dan kom die woord en hy sê vir ons, ons moet bedink die lieflikhede, die loflikhede, wat God bedink, wat nie negatief is nie, wat nie dood is nie. Ek het nogal iets wat ek baie keer hou van om te sê, ook iets wat ek maar geleer het in my binnekamer. En dit laat gewoonlik wenkbroue lig. Pas op dat jy so heilig raak, dat jy nie skynheilig raak nie. Wat sê ek daarmee? Ek sê dat ons in ons binnekamer op 'n plek moet kom, waar ons reël is. Kyk, as ons daar die lipstifie aansit, en ons sit daar die haargel aan vir die manne, of die baardgel of wat ook al,
dan is ons eksie perfeksie in die spieël. En ons kan daardie parfuum aanspuit en uitstap. Maar wat gaan werklik binnekant in ons aan? Wat 'n masker dra ons? En dan kan ons vanoggend kom en ons vir die Here vra. Here, laat ek sal wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome wat vrug gee op sy tyd. Dit is wat vir my so mooi is van Psalm 1. Hy sê op sy tyd. Die Here kom nie vanoggend en hy druk jou in 'n blik en hy sê vir jou, jy moet dit of jy moet dat nie. Maar hy sê vir jou vanoggend, jy kan lewe uit wat Jesus vir jou aan die kruis gedoen het. En dan sal jy begin raak, wanneer jy in die spieël kyk, daardie persoon, wat jy sal sê, maar God het my gemaak. Jy weet, mense kan jou mismaak. Jy kan jouself mismaak met jou eie woorde. Maar God het jou wonderbaarlik geskaap en dit sê Psalm 139, en my siel weet dit al te goed. Weet jy wat vir my so lekker is nou, wat jy nie kan sien nie, luisteraar, terwyl ek hierdie woorde presies gesê het, die son so deur die venstertjie van die ateljee geskyn. Dit is my so, asof die Here net glimlag op hierdie woorde, asof hy net vir jou vandag op hierdie oomblik wil sê, soos jy in jou siel bereken, so is jy. Maar my liewe kind, jy hoef nie so te bly nie. Van die oomblik af wat jy begin vra, Here, verander my, sal hy jou verander. En dit het hom so prys gekos om jou te verander, dat hy dit vir jou weer wil wys vanoggend in hierdie kommunion. Dat ons vanoggend kan bid en kan vra, Here, wat gaan in my siel aan? Wys U my wat gaan in my siel aan. Wys my die bang, wys my die onsekerheid, wys my die skuldgevoelens. Here, wys my die seer kry. Wys my die plekke waar ek die vyand soveel reg gee. Here, dat al hierdie dinge nie meer kan bereken wie ek is nie. Maar dat die berekening kom uit die Heilige Gees uit wat in my gees woon, wie ek werklik is. En ek loof en ek prys U dat U bloed vir my gestort is om my te kom verander. Ek gee al hierdie dinge vir U, Here. Help my om te verander. Jesus, baie dankie dat U elke wond in my ken, elke liewe wond. Here, as ek dink hoe U verbrysel is, hoe U deurboor is, hoe mens nie eers meer kon gesien het, dit is 'n mens wat aan daardie kruis hang nie. Dan bid ek vanoggend vir mense, Here, wat seer gekry het in hulle selfbeeld. Ek bid, Heilige Gees, dat U deur hulle sal beweeg. Geef hulle, Here, daardie beauty, asseblief, dat hulle deur U oë kyk, hoe hulle werklik is. Ons eer U, Here, vir U goedheid en U guns. Amen.